En hulle het 'n sekere Simon van Sirene, wat van die veld afgekom het, die vader van Alexander en Rufus, gedwing om sy kruis te dra. En hulle het hom gebring op die plek Golgotha. Dit is as dit vertaal word, plek van die hoofskedel. Toe gee hulle hom wyn met mirre gemeng om te drink, maar hy het dit nie geneem nie. En nadat hy hulle hom gekruisig het, het hulle sy klere verdeel deur die lot te werp oor wat elkeen moes kry. En dit was die 3de uur toe hulle hom gekruisig het. En die opskrif van sy beskuldiging was bokant hom geskrywe: die koning van die Jode. Hulle het ook 2 rowers saam met hom gekruisig, een aan sy regter en een aan sy linkerkant. En die skrif is vervul wat sê: en hy is by die misdadigers gereken. En die verbygangers het hom gesmaad, terwyl hulle hoof skud en sê: ha, u wat die tempel afbreek en in 3 dae opbou, verlos jouself en kom af van die kruis. En so het ook die owerpriesters saam met die skrifgeleerders gespot en vir mekaar gesê: ander het hy verlos, homself kan hy nie verlos nie. Laat die Christus, die koning van Israel, nou van die kruis afkom, sodat ons kan sien en glo. Ook die wat saam met hom gekruisig is, het hom beledig. En toe dit die 6de uur was, kom daar duisternis oor die hele aarde tot die 9de uur toe. En die 9de uur het Jesus met 'n groot stem uitgeroep en gesê: Eloi, Eloi, lama sabachthani, wat as dit vertaal word beteken: my God, waarom het u my verlaat? En sommiges van die wat daar gestaan het, hoor dit en sê: kyk, hy roep na Elia. Toe hardloop een en maak 'n spons vol asyn en sit dit op 'n riet en laat hom drink. En hy sê: wag, laat ons sien of Elia kom om hom af te haal. Maar Jesus het met 'n groot stem uitgeroep en die laaste asem uitgeblaas. En die voorhangsel van die tempel het in 2 geskeur van bo tot onder. En toe die hoofman oor 100 wat daar reg voor hom staan sien dat hy so uitgeroep en die laaste asem uitgeblaas het, sê hy: waarlik, hy was die seun van God. Vader, baie dankie dat ons op hierdie Paasvrydag net so tydjie kan uitkoop en kan opkyk na u en besef hoe lief u elkeen van ons gehad het. Dat u die seun vir ons gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. En Here, daarom eer ons u vandag deur hierdie dag toe te wy aan u en te vra, Here, dat u ons samekomste reg oor die wêreld sal seën, waar mense na boodskappe luister, dat hulle sal weet, Here, u is in hulle midde. En dat hierdie boodskap, soos wat Jesus toe hy die nagmaal bedien het, tot sy nagedagtenis sal wees, dat ons vandag ook hierdie dag tot sy nagedagtenis sal vier. En ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Dis Paasvrydag en so baie keer dink ons terug aan dit wat Jesus gedoen het toe hy die nagmaal gehou het. Het hy gesê, doen hierdie dinge tot my nagedagtenis. En wanneer ons Paasfees vier, dan moet ons onsself weer herinner aan dit wat Christus gedoen het, tot sy nagedagtenis, tot deur dit wat hy gedoen het. Jy weet, toe hy gebore was, het hierdie wonderlike ding gebeur, en ons lees dit in die Filippense 2 vers 6 tot 8, wat werklik gebeur het, wat Christus se hart vir die mensdom was. Hy sê, hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem, en aan die mense gelyk te word, en in gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja, die dood van die kruis. Jesus Christus het na hierdie aarde toe gekom as 'n mens. Hy is gebore as 'n babietjie en hy het groot geword en hy het die normale jare soos elkeen van ons, elke jaar het hy gegroei as 'n mens. Hy het dieselfde dinge beleef, hy het ook honger geword, hy het ook moeg geword, hy het geslaap, hy het ook bang geword, hy het ook vreesbevange gewees. Selfs voor die kruisiging het hy vrees ervaar. So al die dinge het Jesus beleef in sy menswees. En hy was, en ons as kerk glo vandag dat Jesus Christus 100% mens was, maar hy was 100% God gewees. Volkome mens en volkome God. En daardie volkomendheid het ons in hierdie naweek wat ons nou vier, het ons dit gesien. Toe ons sien dat Christus gesterf het aan die kruis, het hy sy menslikheid gewys en sê, hierdie liggaam van my is onderwerp aan die wette van hierdie wêreld. Maar toe ons die opstanding sien, Sondag wat ons gaan vier, sien ons dat hy gesê het, maar hierdie menslike wette is nie aan my onderwerp nie. Ek is God, is groter as dit, en hy het sy goddelikheid vir ons kom openbaar. Maar vandag vier ons die kruisiging van Jesus Christus, en die woordjie vier is miskien nie die regte woord nie, maar ons weet wat eintlik die uiteinde was van die hele verhaal van die kruisiging. Maar vandag kyk ons terug na die kruis. Vandag kyk ons terug na daardie dag toe Jesus gekruisig was.
Ek het nou net die hele gedeelte gelees, en jy kan elke evangelie gaan lees. Het is interessant hoe daar klein verskilletjies is tussen al die evangelies, wat die verskillende disippels raak gesien het daardie dag, toe Jesus gekruisig was. Maar ek wil vandag so 'n bietjie oor die boodskap van die kruis praat. Ons het baie keer hierdie kruise in ons kerke as 'n simbool van ons Christendom. Dit word op kerke se dakke gesit. Mense dra hangertjies om kruise om hulle nekke as 'n simbool van hulle Christelike oortuigings. Maar hierdie boodskap van die kruis in die tyd wat Jesus geleef het nie so 'n mooi prentjie gehad nie. Inteendeel, wanneer jy gekruisig was jy bestempel as 'n vervloekte persoon. En selfs die mense wat jou familie en vriende was half weggestoot en verafgeskiet. En dan dis ook selfs op Petrus in daardie tyd so deur moeilike tyd gaan wat Jesus verloon het. En dis die mense, al die mense rondom daardie persoon gekruisig is, was gemerk. En ons lees selfs die woord van die Here dat die mense wat Jesus geken het so half op 'n afstand gestaan op 'n tyd en gekyk wat gebeur het. Want hulle het besef dat hierdie verwerping, hierdie verstoting, hierdie vloek wat op daai persoon is. Maar die uiteinde van 'n kruis, as iemand gekruisig was, het hy nie lewendig daar afgekom nie. 'n Ou wat gekruisig was die uiteinde daarvan was om te sterf. En dit is wat Jesus Christus ook vir ons kom. Hy het aan die kruishout gehang en hy het sy lewe vir ons gegee. Hy het elke vloek op hom geneem. En elke hou wat hy gekry het, elke siekte ons leer, elke hou wat hy gekry het, elke siekte op hom geneem. Die bloed van Christus gee vir ons verlossing. Deur sy bloed is daar vir ons verlossing gegee. So hierdie hele paadjie wat Christus gestap het hy gestap, hy het alles op hom geneem. En hy het aan die kruis gehang en hy selfs die dood op hom geneem en die mag wat die dood het hy in daardie oomblik op hom geneem. En toe hy na die kruis hang, het hy na die ouens aan sy linkerkant en sy regterkant gaan kyk en ons het al gelees van hoe die ene gesê het, maar Here onthou my, en dan sê maar vandag sal hy saam met my in die paradys wees. En so daardie mense, selfs op daardie kruis, alreeds die eerste keuse gehad om Jesus Christus se volkomme werk te ervaar. Sy bloed het verlossing bring. Sy kruisdood het elke vloek weggeneem. Sy beskuldiging wat hy teen hom gehad het, om alle skuld wat ons vandag op ons het, deur die sonde, deur dit ons beleef, wat ons verkeerd maak, het Christus op hom geneem in daardie oomblik. En dis so wonderlik om dit te weet vandag, dat Jesus Christus het vir ons 'n pad oopgemaak toe op die kruis gehang het. So baie keer in die verlede moes die volk offers bring het. Mense moes soveel dinge gedoen het net om God te beïndruk. En Jesus kom hierso en hy maak dit alles oop en ons sien dat die voorhangsel het geskeur in die tempel. En daardie voorhangsel was die skeiding tussen dit wat buite was en die allerheiligste van die Here. En Christus maak self dit vir ons oop en sê, maar nou kan julle in die teenwoordigheid van die Here staan. Dis nie meer net vir spesifieke mense bedoel nie, maar in Christus het hy as ware deur die kruis dood 'n wêreld oopgemaak vir elkeen van ons. 'n Wêreld van genade, van geleenthede, van vreugde, van geloof en al die dinge in ons lewe te kan ervaar. Maar die grootste ding wat ek glo, wat ons vandag kan ervaar deur die kruisdood, is dat Jesus Christus die voorhangsel geskeur. Hy het daardie voorhangsel geskeur en elkeen van ons het vandag die voorreg om 'n persoonlike verhouding met God die Vader te kan hê. Elkeen van ons het vandag die voorreg om in Christus te kan vooruit beweeg en direk met die Vader te kan kommunikeer. Ons hoef nie meer 'n pastoor of 'n prediker, iemand anders te kry om namens ons te praat nie. Jy kan vandag in jou binnekamer ingaan en Jesus van die kruis deel maak van jou lewe. Dat Jesus van die kruis, dat die straf van die dood, en ons lees dat hulle sê die loon van die sonde is die dood. Maar Jesus Christus sê, maar die genadegawe van God is die ewige lewe. En daarom in die kruis het daardie loon van die sonde, die dood, het Christus op hom geneem. En hy sê vandag kan jy lewe hê. Die genade kan in jou wees as jy Jesus Christus aanvaar. En wanneer ons hom aanvaar as ons saligmaker, as ons redder, as ons Heer en ons Meester, as ons hom aanvaar in ons lewe, maak hy daai pad oop dat ons na God die Vader toe kan stap. Dat ons 'n verhouding kan hê met hom. Dat ons mede-erfgename, kinders van God genoem kan word. En dis die voorreg wat ons het deur die kruis. En ons weet in die opstanding gaan ons Sondag praat oor wat 'n mag is daar in die opstanding wat Jesus ons gee. Maar vandag staan stil by hierdie kruis. 'n Teken van verraad, 'n teken van vervloeking, 'n teken van misdaad, van beskuldigings, 'n teken van die dood. Dis die teken wat die kruis daai tyd gehad het. Maar Christus het dit alles op hom geneem om vandag vir u en vir my te sê, die dood hoef ons nie meer te vrees nie. Daardie loon wat die dood oor ons gebring het, sê die Here vandag, maar ek vergewe jou, ek was jou skoon, ek bring vir jou 'n nuwe lewe in, deur die kruis.
Jy sien die woord sê ook in 1 Korintiërs 1 vers 8, hy sê, want die woord van die kruis is wel dwaasheid vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. En dis wat God hier openbaar het, sy krag. Ek dink baie keer uit hierdie menslike oogpunt, dat hulle gekyk het na die kruisiging, sien ons dat hierdie mense sê, man, verlos jou van die kruis af. Haal jouself en verlos die mense om jou, openbaar aan ons, wys vir ons. Maar die woord van die Here sê, salig is die wat glo, al het hulle nie gesien nie. En daar's mense, en ons deel nie die einde, so sê hierdie ou, waarlik, hierdie was die seun van God. Hy was 'n man van die God. En dis die voorreg wat ons het, om Jesus Christus so te kan ken. En ek wil vandag vir u uitnooi, dat as nie waar jy ook al is, stil raak, kyk 'n bietjie na hierdie kruis, en weet vandag dat Jesus het alles op hom geneem. Kyk vandag na hierdie kruis, en besef dat hy die prys betaal, vir die loon wat jou loon was vir die sonde. Hy het jou boete betaal, hy het jou vrygespreek daardeur. En dit is wat my so wonderlik is, want wanneer ons nou na Jesus toe kom, en die duiwel kom altyd so met al die aanvalle, en sê, maar hoor, jy het dit verkeerd gedoen. En as ons by Jesus kom, sê Jesus, ek's jammer. Dan sê, maar hoor, jou sonde is uitgevee. So ver as die ooste van die weste is dit weggevat. So in die diepste van die see. En dis wat hierdie kruis kom doen. Voor hierdie kruis was dit nie moontlik nie. Voor hierdie kruis was dit nie moontlik, dat ons, wanneer ons oor die dood praat, dat vrees nie in ons harte is nie. Maar nou met hierdie kruis, hoef ons dit nie te vrees nie. Met hierdie kruis staan ons vandag met 'n wonderlike voorreg om te kan sê, maar elke skuld, elke las wat ek het, kan ek vir die Here gee. En die Here sê op 'n tyd, hy sê vir ons, neem my las op, want dit is lig en sag. Hoekom? Hy het klaar hierdie doringkroon gedra. En hy het klaar in sy hoof ingedruk. Hy het hom klaar seer gemaak. Hierdie houtkruis het hy klaar aangehang, en die spykers deur sy hande en sy voete gehad. Hy het klaar hierdie swaar pad vir ons gestap as kinders van die Here. En hy het klaar deel van sy lewe gemaak. En daarom sê hy, as ons hom vandag aanvaar, kan ons 'n kruis opneem, wat nie so swaar soos sy kruis gaan wees nie. Ja, hy gaan druk, maar hy gaan ligter wees, want Jesus het alreeds die prys betaal. Ek sluit af met hierdie gedeelte. Baie keer hoor ons van die onderste boorkruis, wat die sataniese teken is. Oorspronklik was dit die Sint Pieters kruis. Want Petrus het op 'n tyd toe hy gekruisig word, het hy gesê, maar hy is nie waardig om soos Jesus gekruisig te word nie. En hulle die kruis onderste bo gehang, en dis hoe hy gekruisig was. Want die waarde van hierdie kruis, soos hy hier staan, het vir Petrus waarde gegee in sy lewe. Sy lewe was verander deur die kruis van Jesus. En wanneer ons vandag weer eens sê, maar ons neem die kruis op, ons dra hierdie kruis saam met Christus, dan moet ons ook besef, saam met daardie ding, raak ons die verantwoordelikheid. Ja, van ons gaan gedood word vir die koninkryk. Van ons gaan gespot word vir die koninkryk. Van ons gaan gepynig word vir die koninkryk van God. Van ons gaan onregverdig gestraf word vir die koninkryk van die Here. Ons gaan hierdie selfde las dra, maar die prys van al hierdie dinge is al reeds deur Christus betaal. Want hy sê, ten spyte van alles, al gaan jy hier deur gaan, moet jy vandag weet, ek het die pad gestap, en die uiteinde hiervan is nie die dood nie, maar is die lewe wat ek vir jou wil gee. En laat die kruis weer vandag weer eens vir u 'n opwindende tyd sal wees, om te kan sê, maar in die kruis van Jesus Christus, dis waarop my lewe gebou is. Hierdie kruis het gemaak dat ek 'n nuwe lewe kan hê, en ek groei daarin, en ek glo daarin, dat deur die kruis van Jesus Christus, Jesus vir my 'n pad gemaak het, om nader te beweeg aan die Vader. En dis 'n voorreg vandag om te kan sê, dankie Jesus, dat jy getrou was tot by die kruis. Dankie dat u, toe jy daar in die tuin van Getsemane gebid het, sê, Vader, laat hierdie beker by my verbygaan, maar, toe sê, nie my wil nie, maar u wil. En God se wil was, dat sy seun hierdie pad moes gestap het. God se wil was om te sien, hoe sy seun ten volle, sy menslikheid, maar ook sy goddelikheid, net kom neerlê aan ons, aan sy voete, en vir hierdie wêreld kan sê, maar ek wil gee myself, as 'n diensknegt. Ek sluit af met hierdie woorde, wat sê, daar's geen groter liefde, as wanneer 'n vriend sy lewe aflê vir iemand nie. Daar's geen groter liefde, as die liefde van Jesus, wat bereid was, om nie net vir sy vriende, nie selfs vir sy vyande, sy lewe af te lê, om vir hulle geleentheid te skep, om na hom toe te kom. Kom sluit die oë. Vader, baie dankie, dat ons net vandag net kan stil word, by hierdie kruis. Dankie Jesus, dat u so getrou was, om tot die einde toe gehoorsaam te wees, dat die kruis van die dood, daar te wees. Dankie Heilige Gees, dat u in hierdie tyd nog steeds vandag, hierdie boodskap in ons harte, vasmaak,
en deurdruk en mense oortuig daarvan. Ons kan net vandag kom sê, aan die voete van die kruis wil ons kom sit. My lewe kom neerlê en opkyk en Jesus volg. En dankie Jesus dat U dit vir ons moontlik gemaak het, om na die Vader toe kan gaan, met openlikheid, 'n gemaklikheid, 'n verhouding met Hom te kan hê. En ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen.